Baie dankie Hendri en uh, uiteindelik ek moet sê dit is 'n uh, gas wat ek al lank al 'n uh, paar vrae wou gevra het voor Dr. Johan Burger van die Instituut vir Sekuriteitsstudies. Baie welkom op ons program, die Groot Nutbyt. Baie dankie. Goeiemôre aan almal. En uh, ek dink Els, ons moet dadelik wegval met die eerste vraag want ons is bietjie bekommerd oor die polisie. Ja. Ek het vroeër vanoggend berig oor die minister van polisië Nating Glekker wat bekend gemaak het dat 1113 polisielede in slegs 3 maande van wan gedrag aangekla is en die probleme met reeds se koste van so ongeveer R300 000 tot gevolg is ons in die moeilikheid. Ek dink ons is verseker in die moeilikheid vir 'n klomp redes en uh, een van hierdie redes is die probleme wat ons het met dissipline in die polisië en die probleem rondom dit is dat hierdie goed al vir jare uitgewys is deur interne en eksterne ondersoekgroepe en daar word net eenvoudig niks aangedoen nie. Om die waarheid te sê, die vorige minister en die vorige kommissarius van polisië het in die openbaar erken dat 'n deel van die probleem is dat met die snelle uitbreiding tussen 2001 en 2011 is mense toegelaat om by die polisië aan te sluit wat net nooit daaroor moes gewees het nie. Maar om dit nou reg te stel is baie baie moeiliker as uh, wat dit was om dit in die eerste plek te doen. Nou kyk Natie Glekko het ook gesê die polisiediens probeer om die tegvore binne die voorgeskrewe 2 maande af te handel. Is dit realisties? ek dink dit is realisties. Die probleem is net dat daar nie genoegsaam opgeleide verhooroffisiere is nie. Met ander woorde mense wat die nodige regskennis en en ervaring het om hierdie goed te doen. Nie. So so dit is 'n bietjie van 'n van 'n probleem, maar dit is nie 'n onoorkomlike probleem nie. So dit kan gedoen word. En uh, dan wil ek net weet gebeur dit net in Suid-Afrika? Ek meen hoe vergelyk ons met internasionale tendense en standaarde? Ja, dis moeilik om ons te vergelyk. Jy weet, ons kan ons byvoorbeeld nie vergelyk met 'n uh, eerste wêreld lande nie. Ehm, mm. um, maar as jy ons, as jy gaan kyk hoe gaan dit met baie van die ander derde wêreld lande of ontwikkelende lande dan hulle ook maar eiselike probleme en uh, so dit is dit is moeilik, maar jy weet van tyd tot tyd s'jie kyk na die FSA byvoorbeeld mm. in in New York in die 80's. Hulle net sulke probleme gehad met die met 'n eerste wêreld polisie diens en hulle het ook maar 'n kommissie van ondersoek gehad om na hierdie ouens te kyk en uh toe toe Rudolf Giuliani 'n uh, uh, burgemeester geword het uh in die, in die vroeë 90's kon hy op die rug van daardie ondersoek verslaggery om die polisie in jou, in New York regterugken ek bedoel vandag is hulle weer 'n modelpolisie diens mm. so dit kan gedoen word maar dit is 'n dis 'n dis 'n is 'n moeilike taak Wat is die uitdaging ek het gesien Piet Kroukamp baie interessante artikel geskryf gister wat jy weet dit gaan oor die sentiment uh, rondom dat jy begin voel die dat alle polisieman jy kan niemand vertrou nie Um hoe gaan ons publieke persepsie verander Ja dis dis natuurlik 'n buinelike ding jy weet om 'n persepsie te verander. Ek dink die probleme in Suid-Afrika is werklik baie baie groot. Uh as jy as jy as jy op alle vlakke kyk. Ek meen as jy net na die leiers vlak kyk van die polisie. Ons kyk die die moontlikheid dat Riaphega binnekort geskort gaan word. 'n mm. Raad van ondersoek dat sy moontlik ontslaan gaan word. Uh daar's verskeie ander van die generaals wat kriminele aanklagte in die gesig staar mm. wat geskort is. Uh sommige van hulle reeds ontslaan. So op op die uh, boonste vlak in die polisie het jy het jy reeds gewellige probleme in onder ondertoe uh ek meen die hele polisie diens op die oomblik deurspek. Die probleem is net dat daar waarskynlik nog baie meer goeie polismanne is, toegewyde polisielede is. Maar die publiek se probleem Ek en jy, ons gaan moeilik vind as jy hierdie opstaan sien om te weet as hierdie nou die goeie ou of die slegte ou. Daai is 'n goeie punt. Ek wil terugkom. Ehm um, ons gaan net vinnig uh, nuus toe en dan wil ek definitief terugkom by daai punt. Hy is geskakel op die Grootfonteinbuite en dit is uh, Dr. Johan Burger van die Instituut van Sekuriteitsstudies vir jou as kykker, a valley irrigation is die leier in die effektiewe gebruik vir water en besproeiing. Vroer in die program gerd van 'n werf het met ons hier oor oor hierdie kwessie gesels. Indien jy dit dalk gemis het, jy's meer as welkom om die webtuiste te besoek by info sa@velment.com .sa vir meer inligting. Maar bly ingeskakel op die groot ontbyt. En as jy net ingeskakel het, ons luisteraars en ons kykers, ons het so 'n bietjie vroeër gesels met Dr. Johan Burger van die Instituut van Sekuriteitstudies oor ons probleme met misdaad en ook veral brutaliteit in die polisie. Ons gaan net vinnig weer daarop aanraak wat ons geëindig het net nou met Dis baie moeilik om dan te bepaal is hierdie 'n korrupte polisieman. Ek dink ons is selfs bang in die aand om met jou kar te gaan staan. Ehm um, jy weet waar daai to serve and protect. Dis voel jy's ook bang vir polisie en dis 'n groot probleem. Dit is 'n uiteenlike probleem. Mense vra dikwels die vraag, jy weet, wat moet jy maak? En dit is 'n 'n moeilike vraag om te antwoord. Ons advies gewoonlik is: as die 'n polisie in 'n gemerkte voertuig ry en op die oog af is dit polisielede, dan is die a, beste ding gewoonlik om gehoor te gee aan enige versoeke opdragte van die polisie. As dit 'n ongemerkte voeteg is, dan is die advies gewoonlik, jy weet, as jy as jy ongemaklik voel, vir alles dit op 'n afgeleë plek is, mm. ry dan na 'n plek te waar daar mense is waar jy veiliger voel in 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 getalle en uh maar probeer dit duidelik maak dat jy nie probeer wegjaag nie. Ja, yes, want dan kan loop jy skiet. Dit kan probleme veroorsaak. So ry net onder beheerde spoed tot op 'n plek waar dit veiliger is. Mm. As jy so 'n bietjie afskakel van die polisieman en ek wil sê baie dankie vir elke eerlike en opregte polisieman nou buite, is As ons kyk na misdaad, die sekuriteitsbedryf in Suid-Afrika gee 5 word duisend mense werk, 20000 per maand nog ekstra 60 miljard rand industrie. Wil ons regering regtig misdaad afbring? Is dit gaan ons nie verloor nie? Wel, jy, jy weet, ek dink die koste van van misdaad kan na albei kante toe gaan want 'n uh, internasionale uh, beleggers voel ongemaklik om te kom belê in 'n land waar hulle Uh, uh die kan staan om om hulle uh, produkte te verloor as gevolg van misdaad mm. ook as gevolg van uh, mense wat uh, bang is vir hierdie misdaad jy weet hulle personeel so uh, ek ek dink dit sal dom wees mm. om nie iets aan die misdaad te doen nie so ek ek twyfel of dit uh, die weet die korrekte analise van die situasie is mm. ek dink die regering probeer maar ek dink net nie hulle verstaan baie mooi wat hulle moet doen nie mm en dit wat hulle doen doen hulle op 'n baie lompe manier ook. So ons het al baie daaroor gepraat en oopelik begin hulle nou luister nou dat ons sien misdaad is weer besig om skerp toe te neem. Yes. As ons vinnig kan opsom, 'n 3 'n 2-punt plan vir 3-punt plan as as die polisie sê, uh, "Johan, ons luister na jou en gaan presies doen wat jy sê. Wat is daai drie goed?" Die, die die drie belangrikste goedelik sê die polisie moet hulle intelligensie vermoë opskerp. Daar's duidelike probleme. Ons weet dat daar tot 50% afname oor die afgelope 3 jaar is in intelligensieproduksie. Mm. So dit skep vryheid vir georganiseerde misdadigers om hulle werk te doen. Die tweede ding is dat ek dink die polisie moet verstaan dat om 'n uh, veral gewapende rowe hok te slaan, jy baie doelgerigte strategie nodig. Hulle het nie so 'n strategie yes. op die oomlik nie. Die derde ding is iets wat die polisie eintlik nie kan doen nie. En dit het te doen met 'n uh, werksvorskaffing om om armoede aan te spreek, infrastruktuur te skep. Die ding wat 'n groot klomp misdaad veroorsaak wat uh, waaroor die polisie eintlik geen beheer het nie. So hopelik uh, Ria Pega bel asseblief vir Dr. Johannesburg voor die dag verby is. Baie dankie. Uh, baie in ingewend. Ons wil baie graag weer 'n 'n weer 'n gas wil hê. Dit is 'n groot plesier. Baie dankie vir jou as 'n kykker, jy ken dit dalk as die Pretoria skou, maar die skou is herdoop tot die Jacaranda Landbou Skou, Elsa Gesels met Wim De Tooy.